As jou paie in 'n toestand is en jy het nog nie 'n skraper nie, kom maak gerus 'n draai by Meyburg Toerusting en kom kyk wat se nuwe produk het ons hierdie jaar vir julle in die mark. 'n Skraper sonder hidrolika. Net 2 dieptebeheerwiele. Hy is op die trekker se 3-punt, so die trekker gee vir hom die standvastigheid wat hy nodig het om 'n klomp grys op 'n slag te skuif.